Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam hier in die boek Spreuke. Kom ons gaan lees saam Spreuke 10 vers 29. Hy sê wat die Here laat gebeur versterk die wat reg lewe, maar dit vernietig egter hulle wat kwaad doen. Hy sê wat die Here toelaat dat dit gebeur. Nou wat het kan wees is sekere wye vraag, goed, sleg, aanvalle, probleme, uitdagings wat die Here laat gebeur. Versterk die regverdige. Met ander woorde, die toetse wat my pad langs kom, maak my 'n beter mens. Wat is daai spreekwoord? Dit wat nie vet maak nie, maak sterk. Nee, wat? Dit wat nie vet maak nie, maak dood of so iets. Maar dis waaroor dit gaan. Dit wat my en jou in die lewe tref, as ek het reg hanteer en saam met die Here hanteer, maak het my 'n beter mens. Hy sê, maar, wanneer hierdie goed gebeur, vernietig dit die goddelose mens. En hier is die uitdaging, weer een keer, ons het gister ook daarop gepraat, storms tref allemaal, omstandighede gebeur, life happens, die vraag is, wanneer het gebeur? Saam met wie stap jy? Wie is aan jou kant? Aan wie se kant is jy? Hoe bid jy? Hoe luister jy? Hoe vraag jy vir die Here? Hy sê die regverdige sal sterker aan die ander kant uitkom. Die goddelose word vernietig daardeur. Kom ons bid, dat die Here ons sal krag gee, dat wanneer ons deur moeilike goed werk, dat hy by ons sal wees, en dat ons sal luister wat hy sê, en dat ons sal groei, en sal versterk, wanneer ons deur moeilike goed gaan. Kom ons bid het sal. Hemelse Vader, baie dankie vir die krag, baie dankie dat hy altyd by ons is, dankie vir genade, dankie Here, dat wanneer goed met ons gebeur, is hy by my. En Here, kan ek sterker daardeur gaan, wyser daardeur gaan, Here, dankie daarvoor, Here, versterk elke mens nou, wat deur moeilike tye gaan, en wat bid en vra vir die hulp. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.